Jesaja 42 vanaf vers 1. Hier is my dienaar. Ek stel hom aan. Ek het hom uitverkies. Hy het geniet my guns. Ek laat my gees op hom kom en hy sal my wil aan die nasies bekend maak. Hy sal nie hard roep nie, hy sal nie hard skree nie. Hy sal nie sy stem op straat laat hoor nie. 'N geknakte riet sal hy nie afbreek nie. 'N lampet wat dof brand sal hy nie uitdoof nie. Hy sal my wil bekend maak soos dit is. Self sal hy ook nie uitgedoof of geknak word nie, totdat hy my wil op aarde gevestig het. Die eilande wag op wat hy hulle sal leer. 'N geknakte riet sal hy nie afbreek nie en 'n lampet wat dof brand sal hy nie uitdoof nie. En dan ook Romeine 8, Romans uit vers 26 tot 27 lees ons die volgende: Die Gees staan ons ook in ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê word nie. En God wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is, want hy pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. Jare gelede het daar iets in my lewe gebeur wat ek tot vandag toe nie kan vergeet nie. Partydae as ek my oë toemaak, broers en susters, dan speel hierdie tafereel nog voor my af. Dis nie iets waarop ek trots is nie en ook nie iets waaroor ek graag praat nie. En tog voel ek aan die einde van hierdie reeks dat ek dit met julle moet deel, want dit illustreer op 'n baie hartseer, maar ook op 'n baie treffende manier wat elke liewe dag in mense se lewens plaasvind. Dit was 1 jaar in die middel van die winter en ek was met 'n 2 weke vakansie in Zimbabwe. 'N boer van die Noanetsi gebied het my gevra om 'n kameelperd vir sy slaghuis op die dorp te skiet. Iets waaroor ek vandag bitter spyt is. Ek onthou die geleentheid baie goed. Dit was 'n reënerige oggend. Die reën het so saggies in die laafveld geval. En ek en 'n ou Matabele spoorsnyer is die veld in met 'n 303 jaggeweer wat die boer ons geleen het. Was 'n lang en 'n vermoeiende stap gewees, maar uiteindelik het ons hom gesien. 'N kolos van 'n dier. En ek het op daardie oomblik besef, ek het dit geweet, dat hierdie kameelperd al 'n bietjie lank in die tand is, want jy kan 'n kameelperd se jare skat min of meer aan die kleur van die kolle op sy lyf. En ek het geweet, as ek hierdie kameelperd skiet, is dit nie die sagste vleis wat in die boer se slaghuis gaan beland nie. Maar op daai stadium was ek moeg geloop, ek was geïrriteerd, ek was gedaan en ek het net nie kans gesien om verder te soek nie. Ek het die geweer opgetel, gekorrel en die snelle getrek. Die skoot het geklap. Maar toe het die dier nie geval soos wat ek verwag het nie. Trouwens, hierdie groot kolos van 'n dier het omgespring en tussen die rye bosse in verdwyn. Op daardie moment het ek geweet, het ek besef, dat ons jaguitstappie liderlik verkeerd geloop het. Vir meer as 4 ure het ons op die gekweste dier se spoor gestap. Ek kon later agterkom dat sy kragte besig was om af te neem, want hy het meer gereeld begin stop. Waar hy gestaan het, was daar elke keer 'n groot plas bloed. As ek vanmôre vir jou sê my hart was stikkend oor die lyding wat ek veroorsaak het, is dit die understatement of the year. Maar ek het ook geweet, broers en susters, ek moet klaarmaak waarmee ek begin het. Geen ordentlike jagter los 'n dier in daardie toestand in die veld nie. Maar daardie spesifieke jaar was 'n uitsondering op die reël met omstandighede ver buite my beheer.
En die laaste wat ek iets van die kameelperd gesien het, was toe hy oor die draad van 'n aangrensende bierplaas gespring en uit ons gesigsveld verdwyn het, vergoed. Vir 'n vlietende oomblik daar en toe weg. Die ou spoorsnyer na my toe gedraai en met 'n enkele gebaar van sy hand vir my aangedui dat dit tyd geword het om die handdoek in te gooi en terug te gaan na die opstal toe. My hart het soos 'n swaar klip in my binneste gevoel. Ek het presies geweet wat die lot van daardie kameelperd was. Dat hy as gevolg van die trauma en enorme bloedverlies uiteindelik onder 'n boom sou gaan lê en vrek. En dit alles omdat ek in een enkele vlietende oomblik te sneller getrek en 'n dier gekwes het. Toe ek aan die einde van daardie week die lang pad via Beitbrug na Suid-Afrika toe aanpak, het dit my genoeg tyd agter die stuurwiel gegee om oor alles goed en deeglik na te dink. Maar weet jy wat, broers en susters, ek het tot die slotsom gekom dat jy in hierdie lewe eintlik twee soorte mense aantref. Daar is die mense wat oor die vermoë beskik om ander mense altyd net seer te maak. Jy weet later wie hulle is. Jy vermy sulke mense, jy loop draaie om hulle. En daar is diegene wat altyd onder die aanslag van sulke mense het sy hulle woorde, hulle dade of intensies seer gemaak en verwond word. Jy het dus in hierdie lewe die mense wat dan soos die jagter die sneller trek. En ander wat altyd as gevolg daarvan diep seer kry en ly. Net soos wat ek daardie oggend op die kameelperd se spore geloop het, het jy ook diegene vanmôre nog wat op ander mense se lewens ingezoom is. Hulle soos die jagter wat die sneller trek en dit skiel hulle min wat in die proses gebeur, wie gewond word, hoe seer dit ook al is, hoe groot die skade ook al is, dit traak hulle min. Hulle skuil agter die filosofie van dat die lewe maar wreed en onregverdig is, maar eintlik draai die lewe net om hulle self. Hulle is die onsensitiewe en dikvellige mense, ek noem hulle die bullebakke van die lewe. En agter hulle lê daar dikwels 'n bloedspoor van vernietiging. Hoe dit ook al sy vanmôre, broers en susters, aan die einde van die dag is die geskiedenis van die mensdom maar 'n verdomde hartseer storie. En dan moet ons nie vanmôre die fout maak, broers en susters, deur te dink dat hierdie hartseer storie maar net in ons sogenaamde moderne society voorkom, waar ons elke dag nou so nou met mekaar skouers skuur en met mekaar moet saamwerk nie, want die wêreld, die groot wêreld van die antieke tyd, het nou 'n global village geword. Nee, jy moenie daardie fout maak nie. Hierdie hele hartseer storie wat Thomas Hobbes intertyd al beskryf het as die homo homini lupus storie, waar die een mens vir die ander 'n wolf geword het, is so oud soos die mensdom self, selfs van Kain en Abel se tyd. Het Paulus dan nie juis in hierdie spesifieke verband gewaarsku toe hy die gemeentelede in Galasië die volgende gesê het nie: maar julle byt en verskeur mekaar, pas op dat julle mekaar later nie heeltemal verslind nie. En dit binne in die kerk, reeds in die antieke tyd, broers en susters, was daar mense, gelowige mense met lang skerp tande wat ander mense lelik verwond. Baie van hierdie innerlike wonde waarvan ons die afgelope paar sondae gepraat het en wat mense opdoen, word juis veroorsaak deur ander mense se onnadenkende, bytende en selfs sarkastiese opmerkings. Sulke tipe dinge kom in 'n huishouding voor. Sulke dinge kom onder gemeentelede voor, sulke mense kom onder familielede voor, en in die kantoor onder vriende, gesworene vriende. Dit is die bekende Pretoria se digter, dominee en professor in die Ou Testament, Cas Vos, wat hierna verwys as die woord wonde van ons tyd.
En vir sulke wonde is daar soms min salf aan te smeer, want dit veroorsaak oor die tyd heen 'n ontsteking binne in jou siel, in jou gees, wat dan die hele wese van die mens aantas. Hoeveel van julle vanmôre weet presies waarvan ek praat? Jy het ook al so seer gekry. En vir 'n lang tyd het jy met hierdie seer geloop wat maar net daar binnekant net erger en erger geword het. Jy was dalk al by meer as een geleentheid die slagoffer van 'n ander se skerp tong. Woorde wat diep sny en 'n bloeiende wond in jou binneste laat. Selfs die profeet Jesaja was al bewus van wat hy genoem het die geknakte riete en die dowwe of rokende lampitte. 'n Sprekende metafoor wat die Bybelskrywer gebruik vir mense wat iewers in hulle lewe so diep seer gekry het. So diep seer gemaak is dat hulle in 'n sekere sin disfunksioneel geword het. Jy kan nie regtig as man en regtig as vrou opereer nie. Dis jy's net nie dieselfde meer nie. Ek dink onwillekeurig aan die vroutjie wat my een keer vertel het hoe haar man met sy kwetsende woorde en neerhalende opmerkings haar oor jare heen stuk vir stuk vir stuk vir stuk afgebreek en afgetakel het. Soos wat jy 'n motor letterlik uit mekaar haal totdat daar later net 'n klomp losparte op die grond oral rond lê. Die lewe is vol geknakte riete en rokende lampitte. En dit is 'n tragiese verskynsel, dis hartseer, maar dit is waar en dit is die realiteit van die lewe. Nou is die vraag van môre broers en susters, kan sulke swaar gewonde mense ooit gesond word? Is there a remedy for damaged emotions? Kan 'n geknakte riet heel gemaak word en kan die rokende lampe deur een of ander wonderwerk weer aan die brand gesteek word sodat dit sy lig vir almal kan laat skyn? En die antwoord is ja, natuurlik, ongetwyfeld. Dis hoekom ek dit die reeks aanbied. Dis hoekom ek nog steeds Bybel lees. Daar is genesing vir sulke seerplekke, ongeag die omvang of die ernstige graad van verwonding. En dan gaan jy nou vertel hoe en waar en uit watter oord ek en jy vanmôre ons genesing kan verwag. Maar laat my net gou eers 'n minuut of twee toe om vir jou te vertel wat innerlike genesing nie is nie en wat jy dus liefs nie moet verwag nie. Wat jy ook al vanmôre onder innerlike genesing verstaan of wat jy by ander gehoor het. Broers en susters, innerlike genesing is nie 'n kitsoplossing, 'n quick fix nie. Ek sê dit omrede daar mense is wat vasglo dat gebed alles in hierdie lewe in 'n oogwink kan verander. Daar is geloofsgroepe of kerklike tradisies of wat jy ook al wil noem vanmôre wat loop te vertel het dat 'n enkele handoplegging alle boosheid verdryf en elke pyn in jou binneste onmiddellik genees asof dit nooit bestaan het nie. Kom laat ons jou die hande oplê, sê die sulkes gewoonlik, en vir hulle loop ek katvoet. Kom laat ek dit vir jou duidelik stel. Ek is in beginsel nie teen enige vorm van handoplegging gekant nie. Verstaan my mooi. Inteendeel. Ek staan ook nie skepties of negatief oor die gedagte dat gebed wonders kan verrig nie. Inteendeel. Maar waarteen ek dit wel het, broers en susters, is wanneer mense links en regs die aannames maak wat daarop neerkom dat handoplegging 'n gebed 'n tipe van 'n panasee is. 'n Mooi woord wat beteken daar is 'n enkele eenvoudige oplossing vir al jou jare en jare se diep gewortelde pyne en seer. Soos die woorde wat ek een keer op 'n kerk deur gesien het, hier bid ons al jou probleme sommer gou-gou weg. Natuurlik moet mense wat probleme het en wat worstel met probleme vanmôre daaroor bid. Natuurlik moet ons by die Here uitkom en nog beter nog moet ons vir mekaar bid. En ja, natuurlik is dit 'n wonderlike voorreg en 'n geleentheid om soos Jesus mense met pyn en seer die hande te kan oplê.
Maar broers en susters, kom ons is realisties. Die bediening van innerlike genesing is in vele opsigte meer, baie meer omvangryk en gecompliseerd as net die hand op 'n skouer of 'n enkele gebed met 'n vroom amen aan die einde. Wees toch maar op die uitkyk vir mense geloofsgroepe met vreemde sienings en wat die indruk altyd by jou wil laat dat jou diep gewortelde kwellings en pyne sommer net so in 'n oogwink kan verdwyn. Soms neem dit dae, weke, maande, selfs jare, voordat mense finaal van die pyn en die seer van die verlede genees is. Ek het baie male gevind, broers en susters, dat mense eers innerlike heling van hulle wonde kry, nadat hulle bereid is om die te vergewe wat indirek of direk vir hulle pyn en vir hulle wonde verantwoordelik is. En vir baie mense is dit nie 'n maklike ding om te doen nie. Ek hoor dikwels oor kyk op die televisie en lees in die koerant van 'n man of vrou wie se kind vermoor is. Gruisam. En dan die volgende keer as jy op die televisie sien as jy ons vergewe die wat ons kind doodgemaak en ek dink hoe kry jy dit reg om dit so maklik te doen? Dis iets wat nie oornag kan gebeur nie. Dis soms 'n pynlike en 'n lang uitgerekte proses, wanneer mense by daai punt kan kom, dat hulle skuldenaars opreg vergewe, en die Bob Hewitt sage van onlangs versterk my vermoede. Ja, vir Jesus het dit eens enkele sekonde geneem, om diegene te vergewe, wat die dik spykers deur sy brose hande geslaan het, vir jou en my vat het dalk 'n leeftyd om dit reg te kry, laat staan nog hoe lang dit vat, om by die punt te kom, dat jy jouself vergewe, vir die foute en die mistakes van die verlede. Dit vat dalk 'n leeftyd om jouself te kan vergewe. En dan is daar 'n ander baie belangrike ding wat ek wil noem, broers en susters. En ek wil met 'n rooi pen onderstreep vanmôre aan die einde van hierdie reeks en dit is God bring die genesing. En daaroor het ek vanmôre nie 'n sweem van twyfel nie. Hy is en hy bly en sal wees tot aan die einde van tye die groot geneesheer van alle geneesheere. Maar weet jy, God werk meestal deur sy gees en deur sommige gewone mense wat hy as bruikbare instrumente gebruik. So bring God soms genesing. En noem sulke mense nou maar vanmôre beraders, noem hulle pastorale begeleiers, noem hulle predikante, noem hulle kliniese sielkundiges, noem hulle goeie vriende, jarelange kollegas, medegelowiges of wat jy hulle ook al wil noem. Maar die voetnote onderaan die bladsy is, sonder sulke mense in die lewe, sal daar ongetwyfeld baie meer onverwerkte pyn en seer in ons samelewing wees. Ek dink onwillekeurig aan Paulus, wat in 2 Korintiërs 7 vers 6 vir die gemeente skryf en sê, God wat die neerslagtiges opbeur, luister mooi, God wat die neerslagtiges opbeur, het ons ook opgebeur deur die koms van Titus. So werk God deur mense. Paulus en sy medewerkers sit op 'n dag daar, hulle is moedeloos, die reis is lank, hulle sukkel, hulle het nie die resultate nie, hulle sien nie dinge gebeur nie, en skielik klop aan die deur, wees daar Titus, en hulle voel sommer net, hier lig ons gees op. Soms wanneer ek en jy moeg is, langs die lewenspad uitsak, vat het dalk net 'n goeie vriend, 'n Titus, 'n medegelowige, om jou uit die diep sloot van die lewe uit te haal en sodoende die pyn van die verlede te genees. Maar agter al hierdie handelinge en agter al hierdie goeie mense en agter al hierdie gebede staan God wat die genesing vir ons gee. Dit bring my nou by die punt, broers en susters, waar ons moet gaan kyk presies hoe werk die Here wanneer hy jou en my van die wonde van die verlede genees. In Romeine 8 vers 26 lees ons hierdie aangrypende woorde: die Gees staan ons ook in ons swakhede by. Die woord swakhede kan jy op baie maniere vertaal en interpreteer. Maar kom ons sê vanmôre, seer mense, mense wat langs die pad uitgesak het, God staan ons deur sy gees
in ons swakhede by. Wat is die bedoeling van die teks? Wat wil dit eintlik vanmôre vir ons sê? Kom ek begin deur daarop vir jou te wys dat die Heilige Gees in die Nuwe Testament die Trooster genoem word. Ek is nie seker of dit 'n goeie vertaling is nie, broers en susters, seker maar die beste wat daar is, maar nog steeds Trooster sê vir my iemand wat by iemand anders sit wat huil en hand op die skouer en sê toe maar, dit is nie so erg nie. Jy kry weer bietjie moed, kom ons vat die pad weer, maar dis nie wie die Trooster is nie. Die Griekse woord vir Trooster is Parakletos. Moeilike woord om direk te vertaal, maar dit beteken so min of meer iemand wat geroep word om langs jou te loop, om in by jou in te haak en saam met jou die pad te vat. Amper soos wanneer jy die paramedici inroep na 'n ernstige motorongeluk toe en hulle doel is om te kom help en te kom red. Die Heilige Gees is jou en my helper. En daarom word hy in Romeine 8:26 uitgebeeld as die een wat jou bystaan, wat by jou kom, wat by jou inhak, wanneer jy na hom roep, kom hy en hy hak by jou in en hy stap met jou saam. En dan gebeur daar iets. Wat die Heilige Gees natuurlik so uitmuntend geskik maak vir ons heelmaking is die feit dat hy jou lewe vanmôre van voor tot agter so goed ken. Hy's vertroud met elke ding in jou lewe. Met elke stukkie pyn, elke bietjie seer, elke keer wanneer jou verwagtinge teleurgestel word, wanneer jy ontnugter word, wanneer jy deur iemand gekwes word. Wanneer jy voel jy wil nie uit jou kamer uitstap die oggend en werk toe ry nie. Hy weet daarvan, hy weet van die wonde, hy weet wanneer jy seer gekry het, hoe jy seer gekry het, deur wie jy seer gekry het. Daarom is hy die geskikste geneesheer vir jou beskadigde emosies. Luister mooi wat sê Romeine 8:27, en God wat die harte deurgrond weet wat die bedoeling van die Gees is. Ek het die afgelope week hierdie woorde oor en oor gelees. En God wat weet. God wat weet. My vriende weet nie wat hier binne aangaan nie. Baie keer stap ek met 'n ding waarvan my vrou nie weet nie. Baie keer stap ek met 'n ding waarvan die gemeente nie weet nie. Maar God weet. En dit, broers en susters, is al klaar genoeg geruststelling vir enige mens met innerlike seer. Die Heilige Gees weet vanmôre, staan gereed om jou en my te bedien en aan te raak en hy weet hoe om dit te doen. Nou ek hoop ek vertel die storie reg. Want ek het eintlik 'n stukkie papier waarop ek dit neergeskryf het vergeet. Maar dit gaan so. Daar was 'n man gewees met die naam van Charlie Steinmetz. Kortrige mannetjie. Lelik, onaansienlik. Jy sou nie twee keer na Charlie Steinmetz kyk nie, maar hy was 'n genie wanneer dit by elektrisiteit gekom het. En op daai stadium het Henry Ford, wat al 'n groot naam in Amerika was, een van sy groot aanlegte in Michigan laat bou en het vir Charlie Steinmetz gekry om dit te doen. En op 'n sekere dag gaan daar iets met hierdie motors verkeerd by die Michigan aanleg. En hulle laat al die werktuigkundiges en elektriesiëns inkom en spanne ouens en hulle werk en hulle gaan te kere, maar puur verniet, hulle kan nie die fout opspoor nie, hulle kan nie die motors herstel nie. Uiteindelik is Henry Ford verplig om Charlie Steinmetz te laat kom. Na 'n paar ure is die aanleg in volle produksie. En Henry Ford is hoogs beïndruk. Na 'n week kry hy die rekening van $10,000. En alhoewel Henry Ford op daai stadium al 'n magtige en 'n baie ryk man was, was hy hoogs omgekrap oor die rekening. So hy stuur die rekening vir Charlie Steinmetz terug met 'n klein notaatjie onderaan. Isn't this a little bit too much for tinkering around those motors? En Charlie Metz stuur vir hom die rekening terug, ook met 'n klein notaatjie onderaan. For tinkering around with the motors, $10. For knowing where to tinker, $9,990.
I rest my case. God weet waar om te vat. Waar lê die fout binne in jou? Soms sit 'n dominee hande in die hare, soms weet 'n sielkundige nie wat moet hy doen nie. Maar God weet, hy weet waar om te krap en reg te maak wat binne verkeerd is. Maar hoe doen hy dit? En hiermee wil ek die reeks afsluit. As jy in jou lewe al iewers seer gekry het, en jy sit vanmôre nog met daai dowwe gevoel in jou binneste, is daar dinge wat jy liefst nie moet doen nie, en daar's ander dinge wat jy wel moet doen. En ek gaan hulle vir jou puntsgewys noem. 1. Wanneer jy seer gekry het, vind iemand, of dit nou 'n professionele persoon is, of dit sommer 'n getroue vriend of 'n vriendin is, iemand wat jy werklik kan vertrou en vir wie jy jou siel kan oopknoop. Vind iemand. Vat die kar se sleutels, ry soontoe, tel die telefoon op, maak 'n afspraak. Bottom line, ek en jy het mense nodig wanneer ons seer het. 2. Moenie soos die kameelperd maak en weghardloop totdat jy uiteindelik neerval en langs die lewenspad bly lê nie. In Openbaring 22:17 lees ek, elkeen wat die water van die lewe wil hê, moet dit kom kry. Jakobus 4:8, nader tot God en God sal tot julle nader. Innerlike genesing begin, broers en susters, waar ek en jy ophou om van ons pyn en ons seer te probeer weghardloop. En waar jy jou aangesig na God toe draai. Onthou, die Heilige Gees werk nie outomaties nie. Al dink ek en jy so. En in die eeu van outomatisasie werk God nie outomaties nie. Dis wanneer ek jy tot God nader, wanneer ons na die Heilige Gees roep, dan nader hy tot jou en dan raak hy die pyn en die seer in jou hart aan. 3. Moenie soos 'n boom in die natuur 'n dik baslaag rondom jou innerlike vorm nie. Jy seer het, jy kan met iemand praat, maak jou hart oop, laat die masker val, gesels met die dominee, gesels met die vertroueling. Daar's 'n ou popliedjie wat sê let it all out. En dit is presies wat ek en jy van tyd tot tyd eintlik ook moet doen. Ons bottel op, ons krop op. Ons sit met goed in ons binneste, dit voel later of ons wil ontplof. En die geheim is om dit wat binne is te laat uitkom. As dit 'n kundige persoon is wat jou met jou genesingsproses bystaan en begelei, sal hy jou al die pad saam met jou stap ver terug op in jou verlede in en hy sal dit doen met die grootste geduld en jou toelaat om, soos die Engelsman sê, to spill the whole can of beans. 4. Sien in jou geestesoog die seerplek. Hoe jy seer gekry het en deur wie jy seer gekry het. Ek en jy kan daai beelde oproep so helder soos 'n rolprent. Noem dit wat met jou gebeur het op sy naam, call a spade a spade. As jy as kind seksueel gemolesteer is, moet dit nie 'n ander naam gee nie. Moet dit nie wegsteek nie. Noem dit op sy naam. Noem dit vir wat dit is. Finies en klaar. 5. En hier kom ons waarskynlik by die moeilikste moment in die proses van innerlike genesing. En dit is, broers en susters, ek en jy moenie net met ons kognitiewe, met ander woorde met ons verstand onthou alles wat met jou in die verlede gebeur het nie. Jy moet ook jou emotiewe, met ander woorde jou emosie, moet jy ook onthou wat alles in jou gebeur het. Get in touch with your emotions. Wanneer iemand saam met jou bid en jy vertrou die Here vir genesing, probeer om te voel hoe dit gevoel het toe jy 10, 20 of 30 jaar gelede op daardie oomblik seer gekry het, toe jy seer gekry het. Dis die moeilikste ding vir mense om te doen. Dis al klaar vir mense verskriklik pynlik om terug te dink aan 'n insident. Dis duisendmal erger om terug te dink en te voel hoe jy op daardie selfde oomblik gevoel het toe dit gebeur het.
Maar dit is waarskynlik die enigste manier hoe jy innerlik genees kan word, sodat jy in die toekoms jou emosies binnekant weer positief kan ervaar. Want jy onthou met elke trauma en seer kry, wat jy kry, elke stamp en stoot in die lewe jy kry, wat jou innerlik verwond, gaan daar iets van jou emosie bietjie dood. Word jy 'n kouer, harder tipe mens. En dit is belangrik dat God dit weer revive, op die manier wat hy dit die beste kan doen. En laastens, en dit is waarskynlik die wonderlikste moment in die hele proses van innerlijke heling, laat die gees van God toe om die ou wonde een vir een aan te raak. Ek kan dit in my geestes oog sien, die hand van God. Hy raak en herstel nie net die verlede nie, hy bring ook heling vir al die seer en eina emoties wat daarmee gepaard gegaan het. In kort, hy bring 'n nuwe lied in jou hart en in jou mond. En aan die einde van die reeks, broers en susters, moet ek vir jou sê, ek weet nie wat jy alles in jou lewe al moes verduur het nie. Ek ken my lidmate in die gemeente goed, maar ek ken jou waarskynlik nie so goed nie. Ek weet nie van die pyn en die seer en die tientalle van ontnugterings wat oor jou pad gekom het toe jy 'n kind was en toe jy later 'n adolescent was nie. Ek weet ewentens ook nie hoeveel emmers jy al met jou trane in jou lewe opgevul nie. Hoe sal ek kan weet? Ek is net 'n mens, net soos jy. Maar die goeie nuus vanmôre is God weet. Hy wat die hart van die mens deurgrond, hy weet. Hy weet alles. Jou sit en jou lê, jou kom en jou gaan, jou planne wat jy maak, jou dag van aftrede, alles die dinge weet God. Hy is deeglik vertroud met jou lewe, al dink jy nie so nie. En hy wat jou lewe beter ken as enigiemand anders, selfs as jou moeder wat jou in die lewe ingebring het, sê vanmôre vir jou in Jesaja 43 vers 1, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. En daarom kom na hom toe. Kom na hom toe, sodat jy op die regte oomblik gehelp kan word en genees kan word van jou innerlike seer. Die lied wat ons soggens in die erediens sing en heel waarskynlik miskien aan die einde gaan sing, is die lied wat het vir my saamvat. Want ek, ja, ek wil naby aan u wees. Soos 'n seun of 'n dogter op die vader se skoot, daar wil ek sit. Ek wil naby aan u bly, vandag, môre, oormôre, tot aan die einde van my lewe, tot ek die laaste asempie uitblaas. Want, dit is die plek waar ek hoor. Dit is die plek waar ek begrip en insig verkry. Dis die plek waar ek finaal genesing kry. Amen.